Goeiedag, welkom bij nog een program van Sake van die Siel. Mijn naam is Erik Skooman en ons is bezig met een reeks oor paniekaanvallen en paniekversteuring. Die behandeling daarvan, eigenlijk maar wat het is, wat is die oorzake en wat is die behandeling. Hier is program 2 in die reeks en ons staan vandaag stil bij die oorzake van paniekaanvallen en paniekversteuring. Voor ons daar begin, wil ek net weer die Here se teenwoordigheid innooi in ons gesprek. Vader, baie dankie dat u lewe en dat u goed is, Here. Dankie dat u, Here Jesus, dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Ek wil u loof en prys. Here, ek vra dat u koninkryk sal kom in mense se lewens, soos wat dit in die hemel is, so hier by ons. En ek wil vir u dankie sê dat u ons vredevors is en dat u vir ons vrede gee met die Vader. En ook in hierdie lewe, want ons weet, ons het vir Jesus Christus binne in ons as oorwinnaar en ons is in u. Ons eer u daarvoor, Here, u is getrou. Baie dankie dat u ons lief het. Amen. Goed, ons het gesê, vandag staan ons stil by oorsake van paniekaanvalle. Jy weet, dit is een ontzettende moeilike ding om partykeer te verstaan. Maar as jy so 'n bietjie gaan kyk, is daar natuurlijk mediese oorsake. Jy sal sien, nou kom een slide op die skerm. En ek gaan so vinnig deur hulle gaan, ek is nie een medische dokter nie, maar hier is maar wat die navorsing wys, is dinge soos een ooractieve tiroïdklier, is jou skildklier, dalk is daar een rol te speel wanneer die dinge kan plaasvind, laabloedsuiker of hulle praat van hypoglykemie, dit is eindelijk maar iets wat een rol speel, wanneer jy in een laabloedsuiker fase ingaan. Jy weet, stimulant gebruik, mense praat van koffie, kokaïne, amfetamine, daai is dinge wat eintlik geweldige stimulante deur jou liggaam stoot, en ek praat nou nie van 2 of 3 koppies koffie een dag nie, as om hoor koffie inname, maar wat het gedoen is, het veroorsaak eintlik, ons praat ook van caffeine-induced anxiety disorders, dit is wanneer caffeine en eintlik maar stimulante deur jou liggaam gaan, dat het jou liggaam so stimuleer, dat jy jou angstvlakke verhoog word, en dan kan dit tot by paniekaanvalle lei, vooral as dit gereeld gebruik word. Daar is ook een mediese conditie, wat die mitrale klep prolaps genoem word, wat ook een rol speel hierin, en dit het vooral te doen met die hart, en dan is daar maar eindelijk die navorsing, as jy bietjie mooi daarna gaan kyk, dan praat hulle van een familieverband. Daar is nie een duidelike genetische oorsprong nie, maar jy vind dit toch maar in families voorkom. Nou daar kan verskeie redes daarvoor wees, en ons gaan so bietjie lig werp op van dit later, maar jy sien dit toch oupa en oma, oupa het dalk het gehad, en dan sy dochter dit gehad, en dan die sy dochter dit. Daar is een persoonlijkheidsverband ook. Groot levensveranderinge speel eindelijk een groot rol hier. As jy gaan kyk, mense wat of getrou het, kan jy geloof, trou kan lei tot paniek, vooral as jy getrou het en jy vol nie getrou het nie. Hulle sê, married men live longer according to research than non-married men, but they are more willing to die. So, dit mag dan so wees, dan jy getrou het en jy besef het, jy moet dit nie doen nie. Maar, ander veranderinge, een nieuwe werk, weet jy dalk, maar gewoonlik verhuising na nieuwe omgeving, nieuwe werk, of een kind wat gebore is, sulke type dinge, of dit selfs aftrede, kan dit veroorsaak, of een skielike werksverandering, soos wanneer jy retrenched word, skoon maar die Engels tussendeur, of is daar ernstige stresvolle dinge in jou leven gebeur, soos die dood van een geliefde, of, en vooral wanneer het baie keer een fysische besering is, wat jy dier een motorongeluk of so'n type ding is, of een misdaad, kan allemaal tot angst lei. So kom ek het die laaste reeks gesels oor posttraumatiese stress en sulke dinge, want hulle hou allemaal verband. En ernstige stressvolle gebeurtenisse kan maak dat jy daarna weer paniekerig raak. As jy een bietjie gaan stilstaan, ek het laas gepraat oor die simptome van paniek, versteuring, en dit het julle onthou is die naalde en die spelde, die hartkloppings, die vinnige asemhaling, die sweet, al die dinge. Nou wat gebeur is, as jy bietjie gaan kyk na hoe ons om uit mekaar aan mekaar sit, dan sê ons, weet jy, as een oorsakelike faktore, dan sê ons, daar is een interne of een externe sneller, trigger. Hierdie kom ook van die internet af.
Nou, die interne sneller is gewoonlik iets wat mense binnen hulle self raak sien. Ek het verduidelik dat wanneer jy een leeuw het wat op jou afhardloop, dan is jou leeuw die sneller. Maar wat met paniekaanvallen gebeur is, daar is nie gewoonlik een sneller nie. Soos of die vliegtuig wat jy opvlieg, of een verhoog wat jy opstaan, of die examen. Maar partykeer is het selfs nie dit nie. Partykeer is het selfs iets binnen hulle lichaam. As daar nie bedreiging in jou omgeving is nie, dan scan die mense gewoonlik selfs hulle lichame vir enige iets wat vreemds voel. Ek het al mense gehad wat gesê het, maar ek kry daai gevoel dat my been nie aan my lyf is nie, of ek kry net weer so 'n snaakse gevoel op my maag, en dan is dit vir my sneller, hier kom nou 'n paniekaanval. So hulle sien dit dan as 'n bedreiging, it's a perceived threat, en dit word geïnterpreteer, wat dan ontsettende angst veroorsaak. En dit lei dan nou tot die paniekerige symptome, en daar is dan 'n klomp denkprosesse ook daarmee saam, 'n klomp gedagtes, en ons gaan daarna ook kyk, en al die fysische symptome gebeur dan as gevolg van die angstigheid, so die veg of vlug reaksie skop in, adrenaline word vrygestel, jy is gereed om jouself te verdedig, en jy is ontsettend, hare staan regop, soos my hare, jy weet, as hulle allemaal regop staan, en so hierdie fysische symptome, jou hart klop, jou hande sweet, en dit word dan ook geïnterpreteer as 'n gevaar, want nou gebeur hierdie snaakse ding met my, en nou betekent ek word mal, ek is besig om beheer te verloor, en dit veroorsaak nog meer angstigheid en paniek, en nog meer fysische symptome, en nog meer denke daaroor, en dit word weer gemisinterpreteer, ek gaan doodgaan, en dit veroorsaak nog angst, so word het, totdat dit 'n piek bereik, en 'n angstaanval is, en dan stelselmatig verminder die angst. Want die angstaanval se piek kan nie vir ewig aanhou nie. So dit is ontsettende sterk gedagtepatrone dan daardeur gaan. Jy kan bietjie stilstaan by die gedagtes wat jy hier sien. Daar is soos katastrofiese type gedagtes. Jy het my al heel wat gehoor praat oor katastrofisering, so 'n pragtige woord. En goed, soos my hart klop te vinnig, my bors voel benoud, ek kry sekere hartaanval. Jy kan dink as jy daai gedagte deur jou gaan, wat ek kan verstaan, vooral as jy nie bekend is met paniek simptome nie, dan kan mens makkelijk so dink, en dit lei dan tot geweldige meer angst en meer paniek. Nog een gedachte wat typisch plaasvind is, die mense oorskat die kanse vir 'n paniekaanval. Vooral as jy nou al hoe meer paniekerig raak, dan begin mense sê, maar ek gaan definitief 'n paniekaanval kry as ek in die winkelcentrum is, en dit veroorsaak nou nog meer angstigheid soos ons gesien het, en dit veroorsaak dan die selfde angstsymptome, waar dan sê, ja, maar sien, kyk, ek het voel nou hierdie angstsymptome, ek het geweet ek gaan 'n paniekaanval kry, en dit veroorsaak dan nou nog meer angst. So bevestig dit dan nou vir hulle, maar jy sien, ek dit is waar, maar eintlik oorskat hulle die kanse vir 'n paniekaanval, want die kanse dat hulle paniekaanval daar gaan kry, is eintlik skraal, maar is omdat hulle dit so verwag, en dat hulle eintlik, ons praat ook in sielkunde van hulle kry een selfvervullende profesie, hulle profeteer amper dat ek gaan een paniekaanval kry in die winkelcentrum, en dan vervul hulle dit self, want dit wat selfs die profesie veroorsaak angst, is doom and gloom. Ander ding is, hulle oorskat ook die koste van 'n paniekaanval. Ek sien hierdie nogal in my praktyk, dat mense, is vergroting of magnification, hulle vergroot die koste daarvan. Ek gaan mal word en heeltemal beheer van my sinne verloor, omdat dit so voel, en dit is so ernstige, slechte belewenis, dit is regtig terrible, ek het self al dit beleef, dat jy voel asof jy beheer verloor, het voel asof jy by kraans afval, dit is regtig akelig. Maar hulle oorskat eintlik die gevolge daarvan, of die koste daarvan, die prys daarvan, dat jy gaan nie regtig mal word, of heeltemal beheer van jou sinne verloor nie, alhoewel het so voel. En dan, omdat hulle so type denkproses het, van ek gaan nie, hulle benader hierdie hele krisis, met eintlik een vergroting van die krisis, en dan veroorsaak dit hierdie ontsettende angst, dat ek gaan mal word en beheer van my sinne verloor. En dit is ontsettend moeilik. So, en dit veroorsaak dan nou weer meer angst. Soos jy, as jy kan onthou hoe die prentjie gelyk het, die angstigheid wat ek dan beleef, dan misinterpreteer ek dit, en is gewoonlik op so'n manier. Dat is een of ander trigger, ek gaan in winkelcentrum, dan sien dit as 'n bedreiging, jy weet, ek kry by winkelcentrum, sit ek laas een paniekaanval gekry, ek gaan het weer verloor kry, en dan veroorsaak het angstigheid, en dan die angstigheid kom, dan sien jy, ek gaan my sinne verloor, en dan veroorsaak het nog meer angst.
So ons, julle kan sommer angstig raak soos wat ek praat. Al die dinge is in hierdie is nogal iets wat Christene ook mee sukkel, emosionele redenering, omdat hulle dan angstig voel, beteken dit dat dinge dan nou nie so goed sal gaan nie. Dit beteken dat ek 'n paniekaanval gaan kry. Of selfs mense sal sê die Here gaan nie vir my die uur deur help nie en raak hulle nog meer paniekerig. Hulle misinterpreteer die simptome. Sê, dis eintlik angstige simptome as gevolg van een of ander sneller wat hulle as 'n bedreiging gesien het en dan redeneer hulle net nog verder dat omdat hulle nou angstig voel, beteken dit 'n klomp van hierdie goed gaan gebeur. 'N interessante ding. 'N ander fout wat mense maak, hulle gebruik 'n denkfilter. Hulle sien nou net die negatief, hulle filter dit uit. Die halwe leeg glas tipe ding. Byvoorbeeld, mense sal sê, sy het nie vir my ordentlike groet toe ons loop nie, so die aand was 'n flop. Nou kan jy dink as jy nou uitgegaan het met 'n meisie en jy sien dit so, dat een dingetjie het skeef geloop en nou is die hele aand 'n flop en wat jy dan daar doen, is jy veroorsaak by jouself 'n paniekerigheid, jy veroorsaak 'n angstigheid, 'n ontsteltenis en dan kan dit verder. Of die Here toegelaat dat my motor gesteel word, is interpretasie, so hy gee nie regtig vir my om nie. Jy kan hoor dat hulle fokus op een slegte ding wat gebeur het en hulle veralgemeen dit. Hulle fokus byvoorbeeld nie op die Here se konstante liefdevolle versorging oor jare heen nie, maar een slegte ding. So dit maak dan dat mense nog meer paniekerig raak. Fokus net op daai negatiewe selektief en dit veroorsaak weer angstigheid en ek is op my eie en dan word veroorsaak vloei die paniek eintlik in. Dit is ontsettend interessant hoe hierdie denkprosesse werk. Daar's 'n klomp ander sielkundige faktore wat ook 'n rol speel. Perfeksionisme, dit is maar eintlik waar mense strewe na ontsettende onrealistiese hoë standaarde. Dit is nou nie net wanneer ek nou 'n ding in my huis heeltemal perfek wil en skoon wil hou of so nie. Dit is eintlik onrealistiese hoë standaarde wat jy van jouself of van ander mense vereis. So dis 'n tipe van mense wat hierdie tipe benadering het tot hulle wêreld is meer geneig tot paniekerigheid, mense wat dalk pessimisties kan wees. Wat gewoonlik, soos ek sê, die negatiewe raak sien. Ek het al daai grappie vertel van die optimist en die pessimist. Die optimistiese boer en die pessimistiese boer gaan jag het en hulle skiet eende en die optimistiese boer het sy nuwe jaghond saamgebring. En hulle sit so op hulle bootjies en die optimistiese boer skiet 'n eend en hy val deur daar oor kan die meer en hy sê vir die pessimistiese boer, hou nou dop. Hoe hierdie nuwe jaghond van my gaan werk en hy jaghond hardloop bo op die water tot by die eend en hy gaan haal die eend en hy hardloop bo op die water terug en die optimistiese boer raak af, hy sê, wat denk jy daarvan? Pessimistiese boer sê, ja, nes ek gedink het, hy kan nie eers swem nie. So jy weet, hou kan partykeer so vashak het jy, dat jy selfs dit, die wonderwerk voor jou nie raak sien nie, maar mense, partymense is meer geneig, hulle sal hulle self ook 'n realiste noem, maar is eintlik maar 'n vorm van pessimisme. Mense wat ook beperkte aanpasbaarheid het tot nuwe omstandighede en nie so buigsaam is nie, vir vorm van rigiditeit het, hulle sukkel om aan te pas by skielike veranderinge. Ons kan dink aan ons so 20 jaar gelede ons oorgrensing gehad het van die ou Suid-Afrika en nuwe Suid-Afrika, groot aanpassings wat mense moes maak, of mense het groot veranderinge by die werk. En mense wat sukkel daarmee kan ook geneig wees tot meer paniekerigheid, want hulle sukkel in daai tekort aan aanpassing veroorsaak paniekerigheid by hulle. Of hulle het wat ons noem beperkte probleemoplossingsvaardighede. Hulle het nie genoeg vaardighede of skills om nou hierdie probleem op te los nie. En hulle is dalk skaam om skills te soek of hulle weet nie waar om te soek nie en dit laat hulle oorweldig voel, magteloos voel en dan kan dit angstigheid veroorsaak. Ander faktore is mense wat dalk inhiberend is. Hulle is nie so, hulle reik nie so uit na ander mense nie. Hulle hou maar dinge vir hulle self. Kan ook baie maklik opbottel en oorspoel raak. Mense soos wat jy sê, highly strung is. Jy weet, gitaar se snaar wat styf gespan is, as jou speel dan breek jy. Mense wat as kind dalk 'n bietjie te min binding of attachment gehad het, nie effektiewe attachment gehad het met ouers nie, kan dit probleme veroorsaak vir hulle. Want jy weet, jy dit veroorsaak maar 'n stuk angstigheid en daar's 'n vermindere bewustheid van dat ek die omgewing kan bemeester en eintlik kontrole kan hê oor my wêreld en selfs in 'n huidige wêreld waar daar ook dalk 'n bietjie baie min goeie verbintenisse is met mense, so is eintlik 'n vorm van isolasie. Of ouers wat weer die teenoorgestelde gedoen het, wat dalk 'n bietjie te veel, jy weet die helikopter ouerskap waar hulle te veel
toegegooi is met liefde, totaal en al, en hulle dit eindelijk laat voel het, maar hulle het ook nie, hulle is ook nie blootgestel aan sekere stressore nie, so, hulle het nie uit kon gaan in die wereld en een stuk selfvertrouwe ontwikkel nie, en dan, waar alles vir hulle gedoen is, en al die probleme is namens hulle opgelos, ontwikkel hulle ook in die vaardighede nie. Mense wat ook een externe locus van controle het, dit beteken die centrum van beheer leef vir hulle buiten hulle self. Die wereld bepaal hoe hulle voel, hoe hulle gaan optree, hulle is reactief op hulle wereld, is nie proactief nie, so hulle tree nie op voor die tyd nie, hulle reageer nie die hele tyd op die omgeving en op die mens en op stress. Hulle voel maar baie keer uit beheer uit en is ook meer geneig tot paniek. So jy kan hoor as 'n klomp ander sielkundige faktore wat 'n rol speel, en ek het nou een klomp processe vir julle gegee, en hierdie is baie keer wat plaasvind binnen mense, en dalk is daarvan hierdie goed wat jy in jouself raak sien, en wat jy dalk in iemand anders raak sien, en wonder, maar hoe kan ons nou hierdie goed aanspreek? Wat kan een ou nou hier omtrent doen? En dit is bykie waar ons ook sal stilstaan, is om te gaan sit en sê, maar hoe behandel een ou nou hierdie? Nou, specifiek vir waar ons nou kyk, moet ons gaan kyk, as ons begin met behandeling, dan sê ons, weet jy, daar is een klomp dinge wat moet plaasvind, en nou wil maar eerstens altyd eers gaan kyk na wat sê die julle akademiese wereld op die oomblik vir ons. Ons gaan na die christelike benadering ook kyk en sê, maar as een kind van die Here, hoe werk ek met hierdie en wat wil die Here doen met my? En dis belangrik daai. So ek gee julle eers net so 'n bietjie die sielkundige agtergrond, die mediese agtergrond, en dan kyk ons na hoe hanteer die Heilige Gees ook dit. Maar soos ons weet, die Here gebruik ook medikasie, die Here gebruik ook dokters, en hy gebruik ook sielkundiges, kan julle glo, hy gebruik sielkundiges, en so hy gebruik ons, jy weet, maar sy woord is ook ons anker, en sy woord maak ons vry, want as jy die waarheid ken, en sal die waarheid jou vry maak, as jy verhouding met die waarheid het, met Jesus Christus, en dat sy waarheid realiteit in jou leven word. Maar ons reik ook uit soms na wat die dokters vir ons leer en wat die Here al vir die dokters geleer het. Die medikasie is natuurlijk die eerste lijn van behandeling. Dokters sal gewoonlik goed soos antidepressante voorstel, hoekom? Want dit sal baie keer jou gemoed so bykie stabiliseer, dit sal jou gemoed keer dat jy te ver afval op 'n depressieve verstoring. En dit haal net die edge af, soos hulle sê, met die ergste van emoties, wat baie keer so bykie soos 'n golf op die see kan wees. Benzodiazepines is 'n klomp medikasies, ansiolytiese medikasies, maar dit is verslavend as jy dit oorgebruik, maar dit werk ontsettend effectief en dadelijk, so dit moet baie as volgens voorskrif gebruik word. Ander anti-angstmiddels soos Urbanol word gereeld voorgeskryf. So dokters kyk hierna, en die beste behandeling uit die mediese veld is maar in wanneer jy jou medikasies saam met jou sielkundige behandeling kyk. Die sielkunde kyk so bykie vir al, en jy het my al baie oor praat van kognitieve gedragstherapie. En dit is in die navorsing, maar die eerste lijn van behandeling vir sielkunde uit die sielkundige hoek, cognitive behavioral therapy, want hy bestaan, soos jy weet, uit twee gedeeltes, die kognitief is die denke, en dan die gedragstherapie is dit wat jy doen. So hulle leer jou een klomp van die dinge. En baie van die denkprocesse en die foute wat ek julle nou gewys het dat mense maak, kom uit kognitieve gedragstherapie. Daar is geweldige oulike behandeling beskikbaar, en ek sal op my webtuiste ook vir julle bietjie selfhelp werksboeke beskikbaar stel, wat ek op ander gedeeltes van die internet al gevind het, en vir julle links daarvoor gee. Want wat dit doen is dit van, jy kan deur 'n proses gaan, wanneer dit by kognitieve gedragstherapie is, waar jy gaan kyk, maar wat se denkfoute maak ek, hoe sien ek gevaar in 'n situasie en waar daar nie werklik gevaar is nie, waar sien ek 'n leeu waar daar nie 'n leeu is nie, nou dis nie om mense eintlik hier te sê, maar jy is onnoosel of jy is mal of jy het 'n swakheid nie. Ons is almal geneig om in sekere situasies partykeer die gevaar te oorskat of partykeer 'n denkfout te maak, en dis belangrik, en dit is gesond om eintlik goed te wees en goed vir jou om deur al die denkfoute te gaan en te gaan sê, maar hoe benader ek my wêreld eintlik op 'n manier waar ek vir myself meer paniek saai? En dan wat hulle ook kan leer, is hulle leer ook 'n bietjie asemhalingsmetodes. Daar is 'n gedeelte daarvan is blootstellingsterapie, waar jy jouself stelselmatig en met stelselmatige trapsgewyse
effect stel je, word je blootgesteld aan die angst en eindelijk maar aan dit wat voor jou die angst veroorzaakt. Of zelfs aan die belevenis van angst. Jy word ook soms, soos hulle sê, symptoomindisering, bijvoorbeeld, as daar sekere symptome van die paniek is, wat vooral vir jou baie ernstig is, en jou nog meer paniekerig maak, met die mense, wanneer hulle kort asem mag kry, of wanneer hulle bors begin toetrek, is dit soos sneller, en hulle interpreteer dit self as 'n gevaar. Nou, ons sal baie keer daai symptoom juist in therapie meebring, deur bijvoorbeeld een specifieke oefening te doen, wat sal maak het jou, dat het vir jou voel of jou bors toe trek, of dat jou asem kort asem is, nie hulle gehoofdig raak, en jou so eindelijk desensitiseer, of jou gewoond maak daaraan. En noem het habituating, dat jy op een stadium so gewoond is aan die symptome, dat het eindelijk nie meer vir jou angstigheid veroorzaak nie. Of asemhalingsmethodes, hulle noem dit deep breathing, dat jy deur jou maag in en uit asemhaal. So ja, om op een manier om eindelijk die asemhaling meer beheer van te kry. Dit kan ook vir mense vaardigheid word wat hulle kan voel, maar ek kan op so'n manier myself kalmeer en dat ek nie op hierdie panieksyklus weghardloop nie. Want mense sal gewoonlik kort asemhaling doen en hierdie word dan 'n rustige, stadige manier om asem te haal. Nou hierdie is van die sielkundige goed wat gedoen word. En maar dan is daar ook een paar praktische dinge wat jy kan kyk na jou leven. En dit is om meer te gaan leer oor paniek. So dis moet ek sê, as baie inligting beskikbaar, natuurlijk van dit is nie so goed nie. En van dit is maar regtig een swak inligting eindelijk. Maar is ook belangrijk om ontspanningsmethodes te leer. Jy weet, ontspan nie allemaal op dieselfde manier nie. Party van ons ontspan rondom een kampvuur, party ontspan op die fiets. Party moet gaan stap in die blok gaan stap of in die natuur, of party moet net 'n bietjie 'n wandeling deur die tuin vat. Party mense moet met 'n boek gaan lê en 'n rustige boek lees. Party ouens kan jy glof nie, met paradoksaal of teenstrydig soos dit is, moet gaan 'n aksiefliek kyk. Party mense ontspan deur 'n restaurant toe te gaan en bietjie te gaan eet. Daar's verskillende dinge, maar nou sê mense, maar as ek paniekerig raak, ek raak juist by 'n restaurant paniekerig of ek sukkel as ek gaan stap selfs, dan voel ek angstig. Dit is so, en dis ook mee saam met die terapeut die deur moet werk om te gaan kyk, maar stelselmatig gaan kyk ons na jou denkprocesse, en stelselmatig kyk ons na dit wat jou angstig maak, en jou help jou om trapsgewys jouself bloot te stel in die scenario, en te leer hoe om te ontspan, en hoe om jou denke te check, en hoe om deur die proces te gaan waar jy stikkie vir stikkie die paniekerige omstandighede anders interpreteer en anders benader, so dat jy stuk vir stuk weer beheer oor jou omgeving kan verkry. Jy weet, een gezonde leefstyl, vermy jou rook en drink, die dinge is maar eintlik belangrik, ons weet, dit is met alles belangrik, nee, is om oor die algemeen jou slaappatrone te verbeter, jou water drink, al die dinge het eintlik 'n impak op jou weerbaarheid teenoor hierdie type van enige lewensstres. En op die ou einde moet jy eintlik probeer om te kyk of jy nie jou lewe sou kan inrig waar die stres en die druk verminder is nie. As jy dalk in 'n pos is en jy het nou al gaan hulp soek, jy het nou al jou opgelees, jy het probeer om dit jouself te versterk en dit werk nie. Dalk moet jy oorweeg om 'n skuif in jou lewe te maak en dalk 'n ander werk te kry of dalk na 'n kleiner dorpie toe te trek of 'n ander beroep in te slaan heeltemal. 'n Mens moet gaan kyk om oor die algemeen die spanning te probeer verminder. Te kyk waar kan jy hulp inroep in jou lewe om juist die omstandighede wat jou paniekerig maak, aan te spreek. Want die mens hoef nie altyd net een slagoffer te bly van jou wêreld nie. Jy kan ook uitreik na ander. Volgende keer dan gaan ons 'n bietjie verder kyk, en ons gaan vooral ook fokus op wat kan Christene doen, en hoe lyk 'n Christelike benadering daaroor. Mag die Here jou seën, en ek sien jou in die volgende program. Tot volgende keer, tot ziens.